Hierdie hoekie is ook nie vergete nie. Hier het 'n ander plant gestaan en ek het dit vervang met hierdie pragtige groen sukkulent om op hierdie area te staan. Ek hoop jy gaan vrolik wees. Ek hoop jy gaan gelukkig wees in jou nuwe area. En hier het ek ook 'n ander plant kom sit. Kyk hoe pragtig. Te mooi. So in die voorgrond van die groen blare in die agtergrond. Dit is wat ek doen, vriend, en ek is die hele oggend besig. As hierdie enetjie later van tyd nie meer mooi lyk nie, gaan ek dit afpluk of dink ek doen dit sommer nou. Daar sit. Daar val dit sommer agteraf. Lyk dit nie pragtig nie? Ek is Maggie in die Ooskaap, Port Elizabeth. Geniet julle dag.